Ons leef in 'n tyd van kitskos, kitsbanke, kits alles, kitspuddings, elke liewe ding. Maar die lewe werk nie altyd so nie. Ons wil vinnige antwoorde hê en onmiddellike oplossings. Maar ons moet leer dat God werk volgens sy plan. Hy kan vir ons onmiddellike deurbrake bring en hy doen dit baie dikwels. Ek sien dit in my lewe. Maar die meeste van die tyd lei hy ons op 'n pad wat 'n proses is, 'n proses van groei, geloof en vertroue. Ons moet bid en aanhou bid. Ons moet glo en aanhou glo. En ons moet vergewe en aanhou vergewe. Want die Bybel is baie duidelik. God vergewe ons soos ons ander mense vergewe. En ons moet leer om ons swaar kry en ons laste en ons issues by God te los. Veral ons issues. Ons wapenrusting is geestelik. Want ons stryd is nie vleeslik nie, maar geestelik. 2 Korintiërs 10 vers 4 sê duidelik, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God tot afbrekings en vestings. In ander woorde, ons het die wapens wat ons nodig het, want ons stryd is nie teen mense nie, maar dis 'n geestelike ding. Dit beteken ons wapens is gebed, geloof en die woord van God. En in tye van swaar kry en in tye van versoeking moet ons onthou dat God besig is om vir ons te veg. Wanneer jy moedeloos is, onthou die volgende: ontspan. Psalm 46 vers 11: Wees stil en weet ek is God. In die storms moet ons leer om stil te wees voor God en sy vrede toe te laat om oor te neem. Dit beteken nie ons doen niks nie, maar dit beteken ons laat hom toe om te werk volgens sy wil. Ons moet ons laste afgooi. Psalm 55 vers 23: Werp jou sorg op die Here en hy sal jou onderhou. Gee dit vir die Here. Laat hy dit vir jou uitsorteer. Net soos 'n ou wat vis vang sy lyn uitgooi, moet ons ons kommernis van ons skouers afhaal en dit uitgooi en vergeet daarvan. Want God sal ons dra deur gemoeilike tye. En ons moet ons rus in God vind. Matteus 11:28: Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is, ek sal julle rus gee. Ons rus is in Christus. Ons kalmte is in Christus. Ons vrede is in Christus. Niks in die wêreld kan vir ons kalmte of vrede gee nie, net Christus kan. Dis hoekom ons verhouding met God so belangrik is. Ons moet net nooit opgee nie. Ons moet nooit terugdraai nie en ons moet weet God hoor ons gebede en hy is getrou en hy wil jou deurdra. Hy het ons nog nooit verlaat nie en hy sal ook nie nou begin nie. Vertrou op God se plan al sien jy nie dadelik resultate nie. Hemelse Vader, kom help ons om onvoorwaardelik op U te vertrou. Kom help ons om ons probleme in die hande te los en dit nie weer te probeer terugvat nie. Vader, help ons om werklik U teenwoordigheid te soek, om werklik op U plan te vertrou en om werklik 'n pad met U te loop. Vader, ons weet dis 'n proses, maar help ons om werklik by U uit te kom en om werklik U vrede te ervaar op 'n daaglikse basis. En ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen.